julle. Ons is besig met 'n reeks oor psalms en ons gaan juis na psalms kyk want dis 'n gebedsboek wat ons help om met die Here te kommunikeer in tye wanneer ons dalk nie woorde het nie en 'n bietjie sukkel om met hom te praat. En ek dink die Bybel is vol van psalms en stories oor God se liefde en God se genade. En dit is vir ons redelik maklik om hierdie eienskappe van God uit te leef in ons daaglikse bestaan. Maar 'n tema wat ons baie min oor praat en wat ek hierdie week gevoel het ook baie swaar is om oor voor te berei, is die heiligheid, die holiness van God. En ons gaan vandag 'n bietjie daarna kyk om te besluit wat is God se heiligheid, wat beteken dit vir ons en hoe kan ons as disippels van God heilig wees. En die psalm waarna ons vanaand gaan kyk is Psalm 99. En ons gaan dit saam met mekaar lees. En ek wil ons met hierdie tyd gebruik om regtig die Here te loof en te prys en sy heiligheid weer van vooraf te kan waardeer en opgewonde daaroor te kan wees. So kom ons raak rustig en dan lees ons saam Psalm 99. Die Here ons God is heilig. Die Here regeer, die volke erken bewend sy gesag. Hy troon oor die gerubs, die aarde sidder van ontzag. Groot is die Here, hy wat in Sion is, hoog verhewe bo al die volke. Hulle moet u groot en gevreesde naam prys. U is heilig. U is die magtige koning, u het die reg lief, wat reg is, het u tot stand gebring. U het reg en geregtigheid in Jakob gevestig. Prys die Here ons God. Kom buig in aanbidding voor hom, hy is heilig. Moses en Aaron was onder sy priesters, Samuel onder die wat sy naam aangeroep het. Hulle het die Here aangeroep en hy het hulle gebed verhoor. In 'n wolkkolom het God met hulle gepraat en hulle het sy voorskrifte gehoorsaam, die opdragte wat hy hulle gegee het. Here ons God, u het hulle gebede verhoor. U was vir hulle 'n vergewende God, maar een wat ook hulle sondes gestraf het. Prys die Here ons God, buig voor hom op sy heilige berg, want die Here ons God is heilig. Wat vir my so mooi is in hierdie psalm, is dat ons 3 keer hoor, u is heilig, hy is heilig, want die Here ons God is heilig. En dit onmiddellik dink ek aan die drie-eenigheid van God, maar ook aan Openbaring 4, wat vir ons so mooi sê, heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. En aan Jesaja, wat in 'n visioen en 'n droom die Here self voor hom gesien staan het en ervaar het hoe die engele sing, heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige, die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. En ons sing so graag daai lied ook, met soveel passie en opgewondenheid, want ons besef dat hier iets groots en gewigtigs aan hierdie heiligheid van die Here is. Iets wat ons nooit tevore ken nie, wat verhewe en soveel anders is as die eienskappe wat ons in ons daaglikse bestaan mee te doen het. En ons besef dat die heiligheid van God is nie net een eienskap van hom nie, maar dit is half 'n samevatting van die totaliteit van die volkome God en wie hy is. En as ek na woorde kyk in hierdie psalm soos gevrees, regeer, groot, verhewe, magtig, koning, reg, geregtigheid, voorsiening, teenwoordigheid, vergifnis, oordeel, straf, dan besef ek dit is baie meer as net een eienskap soos liefde of genade wat ons van God hier uitwys. En ons gaan kyk na hierdie psalm is vir my in 3 dele ingedeel, wat dan elkeen eindig met hierdie heilige besing van God se naam. En as ons na die eerste 3 verse kyk van Psalm 99, dan besef ons dit praat oor God se heilige heerskappy, wat absoluut perfek is. Hy regeer bo alles verhewe, sit op sy troon, is groter as enige iets waaraan ons kan dink. En ons besef hy is onvergelykbaar en soveel anders as die menslike leiers wat ons 'n beeld van het. En as ons dalk vir God baie keer in 'n boksie probeer sit, dan is dit omdat ons hom probeer vergelyk met dit wat ons van ons pa ken, of van 'n aardse leier, of van 'n president, en ons probeer vir God baie keer blameer vir dinge, ons probeer hom challenge, vir hom dinge vra, ons
verwyd hom oor sekere goed en ons betwyfel sy motivering en hoekom hy sekere goed doen en al hierdie dinge probeer ons na God toe bring, maar as jy hierdie Psalm lees, besef jy opnuut, God is soveel groter as dit en ons kan hom nie in daardie boksie plaas nie. En waar ons miskien nou in hierdie tyd met 'n klomp verwyte sit, kwaad is en bang is en teleurgesteld is, dan kom sê hierdie Psalm weer vir jou. Kom terug na God toe en besef dat sy leierskap en sy regering is radikaal anders. En ek en jy is geroep vir soveel groter en soveel meer vir 'n koninkryksperspektief, wat net soveel groter is as die de mekaar lewe waarin ons tans bevind. Dit is so ver verwyder van dit wat ons in ons alledaagse lewe hier vandag sien. En as jy dalk nou teleurgesteld is, dan is dit miskien omdat jy jou daaglikse ritme en jou manier van dinge doen op menslike agendas baseer het. En dan sê hierdie Psalm vir jou dat jy met rede teleurgesteld kan wees en bang en kwaad kan wees en verbitterd kan wees. Dit roep jou terug om te sê, kyk op, kyk na die troon en kyk wie is steeds in beheer. Sjoe, ek het 'n kwotasie van Tozer gelees die afgelope tyd. While it looks like things are out of control, behind the scenes, there is a God who hasn't surrendered his authority. En hiervan kan ons God se lof besing en sy heiligheid. Ons kan so opgewonde wees daaroor, want God kan nie gelockdown word nie. En tye soos hierdie besef ons sy koninkryk, sy heerskappy gaan steeds voort. Hy is steeds besig met sy wonderlike werke. Sy kerk het nie tot stilstand gekom nie. Hy steeds sy plan en sy doel vir ons lewe gaan steeds voor. En as jy nou vandag vir God miskien kan vra, hoe sou hy gewees het as hy die pa in jou huis vandag was? Hoe sou hy opgetree het? En as jy miskien die vraag kon vra, hoe sal God as 'n werkgewer vandag teenoor sy werknemers opgetree het? En hoe sal God as die minister van gesondheid miskien vandag opgetree het? En as jy vir jou hierdie vrae vra, dan kom jy tot die besef, God is besig om daardie dinge te doen. Reeds en steeds. Hy was en hy is en hy sal wees en sy heerskappy word nie deur dinge soos lockdown ingeperk nie. Hy is steeds groot en almagtig. Wanneer ons na die tweede gedeelte van hierdie Psalm kyk, vanaf vers 4 tot vers 5, dan brei dit hierop uit om te sê dat God is reg en regverdig en sy geregtigheid sal geskied. Hy is in elk geval die een wat reg en geregtigheid daar gestel het, wat wette tot stand gebring het, en hy is die een wat dit ook in stand hou. En God kan nooit verkeerd wees nie. God kan nooit foute maak nie. God se straf is perfek. God is vlekkeloos, hy is sonder blaam. God is vir die regte dinge kwaad. En God is ontsteld oor die regte dinge wat verkeerd is. Klink vreemd om dit so te sê. En dit moet vir ons bemoediging wees, dat in moeilike omstandighede waarin ons onsself dalk nou bevind, om te besef dat God se geregtigheid sal seëvier aan die einde hiervan. Hy is heilig. En dis awesome om dit weer opnuut te kan besef. Maar wat vir my die mooiste gedeelte van Psalm 99 is dan vanaf vers 6 tot aan die einde, waar God as ware hier van sy troon af stap, en hy kom al hoe nader, en dit raak persoonlik, waar hy sy heiligheid met ons deel, en waar hy sê, sjoe, dis wat ek vir jou wil wys, van waarheen ek op reis is met jou, waarheen ek wil hê, jy moet saam met my gaan, en dis hoe ons daar gaan uitkom, en hy doen 'n oproep op elkeen van ons, om heilig te wees, om sy heiligheid as ware uit te dra. En hoe doen ons dit? Ons sien dit in vers 6 en in vers 7 en dan weer in vers 9. Gehoorsaamheid. Om absoluut gehoorsaamheid aan hom te toon. En dan tweedens lofprysing. Om in dankbaarheid sy naam te besing.
Daai twee goed is al wat God van ons vra, is om gehoorsaam te wees en lofprysing toe te pas. En dit is hoe ons God se naam heilig hou in tye soos hierdie. En dan bring dit ons natuurlik by die kruis, waar God se perfekte woede, sy perfekte straf, sy perfekte toorn, wat hy toon in die Ou Testament, ontmoet dan sy perfekte liefde, sy perfekte genade, en in daai oomblik sien ons die totaliteit van wie hy is, en wat sy doel vir ons op aarde is, sy heiligheid. En daar ontmoet hy ons, en dis vir my fantasties om dit weer 'n keer nou opnuut te besef, dat dit is wat hy doen. Hebreërs 12 vers 14, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe. Ons kry 'n oproep, ons kry 'n opdrag om heilig te lewe. Die werk aan die kruis is nie klaar nie. God gee vir ons verlossing en redding aan die kruis, maar dan is dit nie asof ons perfek is en volmaak is nie. Dan roep hy ons op tot 'n heiligmakingsproses, wat baie lank gaan neem, en wat tyd en moeite en ywer gaan kos, 'n soeke en 'n honger om meer heilig te word. En dit laat my dink aan die speelgoed. Elke keer as mense vir my kinders op hulle partytjies speelgoed gee, dan staan daar batteries not included op die onderkant van die boks, en dan het ons nie batterye nie. En dis presies wat God by die kruis kom doen. Hy kom gee vir ons hierdie wonderlike nuwe speelgoed, maar saam met dit kom gee hy vir ons die geskenk van heiligheid, die Heilige Gees, wat ons help in hierdie heiligmakingsproses, van hoe ons dit verder gaan vat. En party van ons wat hier sit, dink, heiligheid is onmoontlik, of heiligheid is glad nie belangrik nie. Want ons kyk na iemand wat met 'n stywe pak klere in die kerk sit, en ons dink, daai is 'n heilige persoon, ek wil nie so wees nie. Of ons assosieer heiligheid met grys sykouse en rok wat tot hier toe geknoop is. Of jy kyk na mense rondom jou en jy sien, ek wil nie soos daai persoon wees nie, want sy dink so baie van haarself. Sy hou haar hoog heilig. En ons besef dat ons vergelyk met mense rondom ons. En dalk sê jy vir jouself, ek is bly ek is nie soos daai persoon nie, want ten minste rook ek of vloek ek nie so baie nie. So ek is okay, met my gaan dit goed. En dan kom besef ons dat ons besig is met hierdie proses waar ons onsself teenoor iemand anders probeer stel, en dink, vandag se tyd is dit so verskriklik maklik op Facebook en al die sosiale media, en is dit baie populêr om jou sondes amper half publiek te maak, om vir mense getuienis te lewer van, ek sukkel met hierdie ding, of kyk wat doen ek en waarmee is ek besig. Dit word vir ons makliker om oor hierdie goed te praat en dit nie meer weg te steek nie. Wat great is, dit is great om getuienis te lewer van iets wat werklik in jou lewe gebeur. Maar baie van ons, wanneer ons hierdie goed sien, dan sê ons, dit beteken ek is nie so sleg af nie. Of as daai persoon met dit sukkel, en ek sukkel daarmee, ek is daarom nie so abnormaal nie. Ek kry gisteraand 'n telefoon oproep van 'n vriendin, wat my bel en sê, sy wil net gou vinnig met my praat. Sy het hierdie persoon op Facebook gesien wat verskriklik uitgaan en aangaan oor die dinge wat gebeur, en kan ek glo dat sy so verskriklik te kere gaan, en kan ons hieroor praat, en ons praat so lekker saam, en tot ons die telefoon neersit, toe besef ons, dit was nou nie mooi wat ons gedoen het nie, dit moes ons dalk nie gesê het nie, en wat maak ons beter as iemand anders, wat hulle lewe op Facebook dalk deel. En dit is amper soos 'n dokter, wat in die operasiesaal die skalpel vat, en of daar nou een vuil plekkie op daai skalpel is, en of wat hy deurdrenk is met kieme en vuil goed, dit gaan dieselfde effek hê op iemand met wie hy opereer. God haat die sonde. En God haat elke klein dingetjie wat ons doen, wat sy naam vuil maak en lelik maak. Nie net omdat dit ons lewe baie moeiliker en baie slegter maak nie, maar bovenal omdat dit sy groot heilige naam beklad en in die modder sleep. En hy haat dit. Hy wil dit nie hê nie. Hy roep my en jou dat ons in 'n proses moet kom waar ons moet meer tyd saam met hom spandeer en ons moet meer heilig word.
Die probleem wat ons het, is dat ons vergelyk ons met die standaarde van die wêreld, in plaas daarvan dat ons moet vergelyk met God se standaarde, wat soveel groter en verhewe is, bo die dinge wat ons elke dag hier sien. Ek lees vir julle 'n quote wat ek raak gelees het. As ons dit doen, as ons aan God se standaarde en sy perfekte wil en sy perfekte doel op aarde vergelyk, two things will happen. We will see how far short we fall, be humbled and depend on Christ. En nommer 2, we can rightly measure our progress in light of God's law and see how God really is conforming us to his image. The former solves the problem of spiritual pride and the latter the problem of spiritual despair. 2 Korintiërs 6 vanaf vers 16 tot aan die begin van vers 7 sê, ons is immers die tempel van die lewende God. Dit is soos God gesê het, ek sal onder hulle woon en wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Daarom, gaan van hulle af weg, en sonder julle af. Dis wat heiligheid beteken, afsondering, iets wat ons nou baie goed ken. 'n Woord wat ons nou baie mee gekonfronteer word, afsondering, sê die Here. En moenie wat onrein is aanraak nie, dan sal ek julle aanneem, en ek sal vir julle 'n vader wees, en julle sal my seuns en dogters wees, sê die Here, die Almagtige. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam en gees verontreinig, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Weer daai, gehoorsaamheid. Wat doen ons in antwoord op God se wonderlike geskenk, wat hy vir ons gegee het? En ek dink as ons by die woordjie afsondering stil staan, dan besef ons nou in hierdie afsonderingstyd waar ons bevind, het ons soveel meer tyd om op God te fokus, en hom eerste te plaas. En dis hoekom God sê, sonder jou af, want jy daai tyd, en jy daai gefokustheid, om regtig met hom op 'n nuwe manier te kan sien, om sy heiligheid te kan sien en te kan ervaar. En aan die begin van hierdie afsonderingstyd het ons gedink, hoe gaan ek dit ooit regkry? Hoe gaan ek dit regkry om nie te gaan klere inkopies doen nie? Hoe gaan ek dit regkry om nie alkohol te drink nie? Hoe gaan ek dit regkry om nie te werk van 7:00 die oggend tot 9:00 die aand nie? Wat gaan ek maak met al hierdie tyd? Hoe gaan ek dit regkry om nie my vriende daagliks te sien en saam met hulle te braai en te kuier nie? En ons het gedink, dis 'n onmoontlike taak. En nou is ons so gewoond daaraan. Nou vra ons onsself, wat gaan ons doen na die tyd van lockdown? En ons kom agter dat hierdie afsonderingstyd is eintlik nie so moeilik nie. En hierdie afsonderingstyd is eintlik nie so sleg nie. Ek kan my tyd volmaak met dinge wat goed is vir my en wat my 'n beter mens op die ou einde maak. En dit is wat God se heiligmakingsproses is. Dis nie 'n passiewe terugsit en wonder wanneer gaan die tyd nou verbygaan nie, maar 'n aktiewe soeke en 'n honger om meer perfek te wees in God se wil. Om dinge uit ons lewe uit te sny wat ons dalk sonder kan gaan, sodat ons meer en meer na sy wil kan wees en meer heilig kan wees. En dis 'n lang proses. Dis 'n proses na hierdie tyd. En ek wil jou vra vanaand, wat gaan ons hierna doen? Hoe gaan ons, wanneer daar nie meer reëls is wat vir ons sê, waartoe moet jy gaan en waar mag jy nie gaan nie, hoe moet jy ry en wie mag jy sien en wie mag jy nie sien nie, hoe gaan ons dan ons tyd inrig om regtig meer heilig te kan raak, meer tyd saam met God te kan spandeer in hierdie proses van heiligmaking. Dit is 'n voortdurende proses. Hoe gaan ons hande was? Nou dat ons mooi geleer het hoe om te sanitize en hande te was, hoe gaan ons dit doen na hierdie tyd? Hoe gaan ons aanhou om meer en meer soos Jesus te wees en meer tyd saam met hom te spandeer? Ek wil afsluit met die woorde van Filippense 3 vers 12. Ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie, want dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor, het ek die sonde oorwin en is ek sterk genoeg en kan ek hierdie lockdown doen nie. Maar dit gaan oor hoe verheerlik ek God se naam. Hoe gee ek eer aan sy heiligheid? Maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, want dan is jy hoogheilig. Maar een ding doen ek,
Ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Kom ons bid saam. Liewe Here, baie, baie dankie dat ons kan opkyk na U troon en U kan sien sit, verhewe en onvergelykbaar met enige iets wat ons al gesien of mee te doen gehad het. En Here, dit gee vir ons 'n stuk vrede, want ons besef dat U agenda en U planne en U koninkryk is ver verhewe bo die deurmekaar dinge wat ons elke dag op aarde mee te doen het. En dit gee vir ons 'n nuwe doel en 'n nuwe plan om by uit te kom, Here. En ons weet dat dit 'n ewigheidsplan is waar U ons saam wil vat op reis. Here, maar dat ons besef ons het nog nie arriveer nie. Ons het dit nie gemaak nie. Ons is nie so goed soos wat ons dink nie. Ons het 'n proses om deur te gaan. 'n heiligmakingsproses. Daaglikse proses van hande was en skoonmaak en met U tyd spandeer om meer en meer in U wil te kom. En Here, en dan besef ons dat U wet en U ongeduld, die perke wat U vir ons gee, is dalk nie so sleg nie. Ons verstaan dit en ons het besef dat daar 'n doel agter U wonderlike spieelbeeld van 'n wet is, om te sê, dit is waarheen ek wil hê jy moet kom. Dit is hoe ek jou sien, vlekkeloos, blaamloos, sonder skuld. En dis waarheen ek jou wil vat. En mag ons hierdie heiligmakingsproses as 'n voortdurende, aaneenlopende proses sien, en nie net iets wat stop na lockdown en sjoe, ons het dit reg gekry nie, maar dat ons sal aanhou om tyd met U te spandeer. Amen.